U luister na Storietyd saam Stella, aangebied deur Estelle Rousseau. Jy is ingeskakel op Storietyd saam Stella op hierdie heerlike, heilige, salige Sondagoggend, die 15de Februarie. Jy kuier saam met my, Estelle Rousseau, hier uit die hartjie van die wynland, die Parel. Nou terwyl ek vanoggend so heerlik lekker in daai eerste koffietjie van my teug, blaai ek so 'n bietjie deur 'n paar mooi gedigte en ek kom op hierdie ene af wat ek graag met julle wil deel. Dis geskryf deur Teunis Engelbrecht en hy noem dit sy heimatvers vir sy lovely. Hy skryf: Ek bou vir jou 'n huisie van sandsteen, son en skalie. Ek plant vir jou 'n wilgerboom wat wolfluitlange skadu's maak. Ek dors vir jou 'n riviertjie uit die aarde waarin paddas moederlik grom. Ek plaas vir jou 'n paar vet kuikens en kaddelsam katjies op die werf. Ek brei vir jou 'n voetmaatjie om te lê voor die rempiestoel wat ek vir jou gevleg het. Ek vra die wolke om die blou lug plek plek melkwit af te werk. Ek gooi damme vol water sodat ons kinderlik kaal daarin kan baljaar. Ek versamel stronke vir jou stofie sodat ons koffiewater lekker warm kan stoom. Ek berei vir jou 'n matrasveerbedjie waarop ons nagtelang by mekaar kan doeks. Ek sit sterk vensters in die mure om Tokolossie buite te laat bly. Dit alles doen ek net vir jou, omdat ek vreeslik baie van jou hou. Is dit nie mooi nie? Is dit nie wonderlik hoe 'n digter darm maar so met woorde kan skilder dat jy met jou sintuie ook kan beleef wat hy of sy geskryf het? Teunis beskryf so mooi as jy luister na wolfluitlange skadu's, kan julle dit hoor en sien. In daai matrasveerbedjie kan jy voel hoe sak jy weg op daai bedjie. En daai lekker warm stoom wat uit die stronke vuur uitgemaak is, waarop die koffiepotjie, die keteltjie kook. En die mooi alliterasie wat hy ook gebruik. Nee, reg deur die gedig is dit net so mooi. Nou ja, ek hoop hierdie Sondag is vir jou ook salig. Sondag is mos altyd die dag wanneer die meeste mense hierdie tyd nou eers begin ontwaak. So, daar is die honde wat kef in die strate af nie, want daar is die mense wat in die strate in afloop nie. Sondag is gewoonlik en eintlik altyd 'n rusdag waar mense 'n bietjie langer lê, 'n bietjie luier opstaan, 'n bietjie rustiger is, nê? En dit is hoe dit hoort. Dis hoe dit hoort. So mag jy 'n salige, sielvolle Sondag beleef saam met jou lovelies, nê? Hier van Teunis se lovelies af daar na al die lovelies daar buite. Be blessed and always, always be that blessing too. Mooi loop. En as dit nou op jou hart is om 'n bietjie te saai op hierdie storieplatform, dan kan jy gerus so maak in die Capitec rekening 164 824 5836. 164 824 5836. Dis E Rousseau en die verwys is saad.